For not in your own strength. Hoor julle wie is your strength? Alright. For it is God who is all the while affectionately work in you, both to will and to work for His good pleasure and satisfaction and delight. Kan julle hoor hoe is grace, power and strength? Dit is dit wat binne in my werk, om te wil werk, en my die energie gee om te kan werk. I'm not only saved by grace en ek is op my pad hemel toe. No, that's why. As ek sê jy is gered deur genade, moet jy nie eers vir my kom sê, ja, maar onthou die Here, as ek sê God is genadig, en jy sê, ja, maar hy is ook righteousness, dan weet jy nie wat genade is nie. En al die pastore met wie ek praat, vra vir Anton, hulle sal dit vir hom ook sê. Die oomblik wanneer hy uiter dat God is genadig, sê hulle, ja, ons weet, maar die Here is ook regverdig. Want hulle wil so graag hê dat jy werke moet doen, righteous works moet doen, om te wys dat die Here kan jou daarom nie net red uit genade uit nie. Maar sommer jy nie weet wat genade is nie. Genade is, as ek sê God is genadig, moet jy sê halleluja. I know what that means. Ek is gered deur genade, met ander woorde, jy moet weet wat dit beteken. It's life that comes upon me. It's life that's in me. That will work in me. Eish man. Shie. Filippense 2:13, dit is so mooi. It is God who is able the while, is all the while, affectionately at work in you. He is energizing and creating in you the power and the desire, both to will and to work for His good pleasure and satisfaction and delight. Alright, dis dan mooi, nee. Alright, nou, hier kom skrif. Onthou julle ek het vir julle gesê, moenie vergeet wat ek gesê het nie. Alright, onthou julle wat dit ek vir julle gesê, moenie woord laat interpreteer soos jy dit wil interpreteer nie. Die woord is straightforward, jy die Spirit van die Here and it's only one way. En as jy nie daai way gaan nie, dan gaan jy af. En as jy lank genoeg afgaan, dan gaan jy nadat 'n denominasie word. En jy het nie meer truth nie, jy het nie meer life nie, niks werk vir jou nie. Alright. Sê Here, ek verstaan dat grace is upon my. Maar Here, help my om meer acquainted te raak met die grace within my. Alright. Alright. 'n Ou soos Kobus, ek dink hy verstaan baie grace within. Ok, daar's ander ouens ook, miskien hulle net nie baie nie so. En ouens soos julle. Eddie, hoorie, hier kom die heilige koe en ons sny sy nekkie af. Alright? Hy bloei hom vanmôre uit. So kyk vir my, Jesus het grace op hom gehad. Hy was full of grace, was in hom, en het uit sy mond uit grace gekom. Alright, hulle het marvel. Hoor wat se genade by hierdie ou praat. Nou weet julle wanneer moet 'n ou genade praat wanneer jy sondig. Die Here en die Jesus wat die kerk vandag represent nie grace nie. Tannie Ali, jy suppose my om vir my te sê ek het iemand doodgemaak en dan moet ek vir jou sê grace. Dan moet hy marvel oor die woorde wat uit my uitkom en sê, hoor hierdie ou gee genade vir daai vrou en sy het verkeerd opgetree. Alright, man, hoor nou hierdie. Weet jy, toe ek hierdie ding raak sien, toe sê ek vir die Here, hierdie is so awesome. Help my dat ek meer dit verstaan. Hoe werk dit?
Filippense 2 vers 12. Therefore, my dear ones, as you have always obeyed, so now, not only in my presence, but much more because I'm absent. Work out, cultivate, carry out the goal and fully complete your own salvation with reverence and awe and trembling. Okay, dan sê hy na self-distrust with serious caution, tenderness of conscience, watchfulness against temptation. Wat is daai time? Timidly shrinking from whatever might offend God and discredit the name of Christ. Right, in plainweg Afrikaans. Hier is so mooi handel. Hier is so mooi. Die Afrikaans sê, hey broers, werk julle eie heil uit. En ons het soveel jare lank goed gehoor van wat beteken dit werk jou eie heil uit. Want jy kan jouself nie red nie. Want jy is gered deur genade in die Here. Maar hier sê hy, werk jou eie heil uit. Dit was vir my so awesome, terwyl ek Grace lees en die Here sê vir my, gaan na hierdie vers toe, van Filippense 2 vers 12, en lees daar rondom Grace. En dan verstaan jy beter, wat ek sê, is werk jou eie heil uit. Ek gaan vir julle die gedeelte nou in Afrikaans lees, voor werk jou eie heil uit. Alright, Filippense 2 vers 3. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander se. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar hy het homself onledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mens gelyk te word. Alright, ek vir julle weer. Moenie iets doen uit selfsug of ydelle eer, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Give grace. Julle moenie elkeen na sy eie belange omsien nie. As iemand teen jou sondig, moenie na jou eie belange omsien nie. Gee genade, gee grace, maar elkeen ook na die ander se. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, soos dit in Jesus was. Wat was in Jesus? He was full of grace. Hierdie gesindheid, hierdie life, hierdie energie moet in julle wees. Hy wat die gestalte van God was, het dit geen roof geag om gelyk te word aan 'n mens nie. Maar hy het homself onledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan 'n mens gelyk te word. En dan, as jy lees, dan kom jy na die skrif toe wat sê in Engels. Want onthou is net aan, ek is nog steeds in Filippense 2 vers 12. Nou sê hy, therefore my dear ones,
as you have always obeyed. Obeyed what? Jy het nog altyd geluister wat ek gesê het. Van wat, man? So not only in my presence, but much more because I'm absent. Work out your own salvation. So grace is op my. Die Here gee dit vir jou. Hy wil dit graag binne in jou plaas, maar hy wil hê jy moet dit meer en meer ken. En hier's die part wat hy niks aan kan doen nie, Eddie. They marveled at his words, the grace that was in him. Die Here kan genade op jou gee, die Here kan genade binne jou gee, maar jy leer dit nie ken nie. Jy verstaan nie wat is dit. Jy verstaan nie dat ek staan by this power nie. En die Here sal nie laat grace uit jou mond uitkom nie. Dis die part wat jy moet doen. Grace must come out of your mouth. Life must come out of your mouth. En dis hoekom hy sê, werk jou eie heil uit. En jy verstaan jy wat ek sê? Die gedeelte voor die tyd sê hy, man, ag die ander ou hoor as jouself. Kyk na mekaar. As ander teen jou sondig vergewe hulle, gee genade vir hulle, man. Die Here was hierdie verskriklik, hy is God en hy wat so rich was, het poor geword. En hy het iets geword wat baie laer is wat hy was. En ek wil hê dat jy dit moet verstaan. Moenie net doen omdat ek daar is nie, maar ek wil hê julle moet doen en dit weet, al is ek nie daar nie. Al is ek nie in julle midde nie, werk jou eie salvation uit. In konteks, werk jou eie redding uit. Why? Want Eddie, jy kan buite grace staan, jy kan niks weet van genade nie. Jy kan net vashou in die idee van genade is iets wat die Here is. Maar ek moet my eie redding hier op die aarde uitwerk. Ek moet doen. Want as ek nie doen nie, kan ek nie kry nie. Of jy kan verstaan, hey, grace of God's upon me. I need it, I know it's a life. I need it is a force, it's energy, wat my in die oggend kan opstaan. Maar ek weet, dit is ook binne in my. And I want to know it more within me. Want dit is dit wat jy gaan laat roem, the abundance of grace. Maar omdat dit binne my is, wil ek meer acquainted raak. En die Here gaan nie laat dit uit my mond uitkom nie. Jy moet laat die grace uit jou mond uitkom. Want soos jy grace vir mense gaan gee, gaan jy life gee vir mense. En soos jy life gee vir mense, gaan dit jou eie heil uitwerk. Want wat jy saai, dit kom na jou toe. Kyk, kan jy dit sien? Werk jou eie heil uit het te doen met grace. Ag, die ander ou hoor as jouself. Speak life to him, and as you speak life to him, salvation comes to you. En nie probeer jou eie doelstellings daar plaas en jou eie beplanning en hoe gaan jy 'n ding maak werk en hoe gaan jy righteous keep nie en hoe gaan jy die Here impress deur works om jou salvation uit te werk. En nee man, hy sê verstaan, it's the abundance of grace wat jou laat ry. And the abundance of grace is the power and the energy upon, the power energy within, maar ek kan niks doen dat dit uitkom en you must speak
grace and life to people. And as you speak it, dit sal jou red in hierdie lewe. En dit, daai abundance gaan jou laat rein. It's the gift of righteousness. En hierdie grace, wat jou gaan laat roer. En wat jou kan red op hierdie aarde in situasies. Kan jy sien hoe die skrif homself verduidelik? Dis nie ek wat sê, alright, ek glo A en 'n ander ou preek en hy sê dis B en 'n ander ou C nie. Ek het nie dit gaan soek nie. Die Here het gesê deur sy gees, wie is daar en ek wys vir jou dat the grace was upon Jesus. He was full of it and they marveled because he speak. You must speak grace. You must speak life to them. En dit sal jou salvation wees in jou eie lewe. Sluit af met hierdie gedeelte. Hoorie. Efesiërs 4 vers 29. Let no foul or polluting language, nor evil word, nor wholesome or worthless talk come out of your mouth, but only such speech as is good and beneficial to the spiritual progress of others, as is fitting to the need and the occasion, that it may be a blessing and give grace, God's favor, to those who hear it. Dis mooi. Ons moet meer acquainted raak met die grace. Dis die ding wat ons in die oggend laat opstaan. Onthou, jy lewe mos nie meer nie, Christus lewe in jou. It's all the while Christ that work within you, om te wil doen volgens sy welbehae. Toe jy wedergebore geraak het, toe jy die Here se gees geaccept het, het jy sy spirit en sy power en sy strength en sy grace ontvang. The same thing. It's life. En hy wil hê jy moet acquainted raak en verstaan, dis die enigste ding wat jou gaan laat rule against death in this life. Grace. Maar grace is nie net grace nie. It's much more than grace. It's a life, an energy. Ek het hard gewerk, sê Paulus, meer harder gewerk as die ander pastore, maar eintlik is dit die grace wat binne in my gewerk het. En die Here wil hê dat daai grace moet uitkom, want dit is die ding wat jou gaan red. How much grace is in you? Hoeveel grace kom uit jou mond uit? Marvel people at our words. Hulle sê, hierdie ou is graceful. Ek het 'n vriend. Toe hy het groot predikers as vriende. Lang bevriend, al jare, lang bevriend met hierdie ouens. Toe sy lewe in chaos was, en 'n gemors, 10 jaar terug, was ek die enigste ou, wat voor hom gesit het, toe hy sy sondes aan my bekend gemaak het, soos wat hy het aan hulle bekend gemaak het, wat gesê het, I give you grace. En al daai groot predikers, het soveel jaar al 30 en 40 jaar wat al saam met hom loop, probeer hulle hom kry op 'n plek waar hy weer kan wees, waar jy weet, hulle sy pastoor kan wees, en hy sê, no way. Daar's net een ou wat ek sal op pad saam loop. En hy sê dit so gereeld vir my, it is because of 10 years ago,
when I proclaim and say all my bad sin, you were the only pastor that said, I want to give you grace, it's all right, you are free. People want to hear grace. Ek wil vir julle sê, my lewe sal in 'n baie groter chaos wees, as julle net so om julle kyk, behoort julle dit te weet. Eddie, jy behoort dit te weet, jy net kyk wat in my lewe aangaan. My lewe sal in 'n groter chaos gemors wees. Ek sê vir jou, Ikabod, julle kan hom hier skryf, as dit nie vir grace was. It is grace, grace, grace. It's an energy, a life. May God fill us this morning with more grace. En soos ons grace vir mense gee, ek wil nie man, Tannie Alie sê teen my Sondag, ek wil nie vir haar grace gee nie, man, my hele fiber, alles binne in my, wil haar reg sien. Ons mense wat teen my Sondag, alle rande goed teenoor my sê, en teenoor my doen en goed, alles, ek word, Here slaan na met 'n weerlig. Maar nog vind ek my sê, Lord, I need grace, so I will give her grace. Yes, it is. So jy net vir mense grace gee, situasies. Kan jy net vir 'n goeie vraag, kan jy net vir 'n mens, kan jy vir 'n situasie, en dan spreek jy lewe in 'n situasie. Ek dink, ons is geroep om te rol in hierdie life, so ek kan nie sien, why not speak peace over storms? So raai. Want die Here het op die water geloop en sê, storm wees stil, so in situasies kan jy seker sê, grace, or peace, or life. Alright, grace is baie mooi, en is vir my so jammer, dat so min mense eintlik besef wat grace is. Ai man, hoe meer ek grace spreek, hoe meer werk ek my eie salvation uit. Dit is so mooi. Ek weet nie van julle nie, maar ek wil gered wees. En dit beteken julle moet teen my Sondag sodat ek julle kan vergewe. Dit is truly so. My pa, vra jare terug was daar 'n pastoor gewees wat gepreek het. Die ou het so gesukkel om op te hou rook en Jesus en hulle bid jare vir hom, hy wil vry word en hy kom nie skoon nie en hy het net genade nodig en jy weet, hy wil, is dit versoeking, papie? Hy wil net hê dat die versoeking en die goed moet stop en toe kom hy na die pastoor, dat die pastoor vir hom bid en toe sê die Here, gee hierdie ou meer versoekings. Maar die pastoor het geweet, dis net wanneer jy versoek word, wanneer dit sleg gaan, wanneer daar sonde is, wanneer dit moeilik gaan, dan is dit the grace of God wat meer in jou kan werk. Halleluja. Mag jy 'n awesome week hê. Dan gaan gee genade uit, hoor. Full of grace soos Jesus was. En marvel